Groete in Jesus naam. Hierdie is weer eens pastoor Hitchcock wat 'n boodskap vir u bring, maar in hierdie spesifieke video wil ek u na Jesus toe lei. Miskien is u 'n teruggevalle persoon wat eens vir Jesus Christus met u hele hart gedien het. Bid asseblief hierdie gebed om terug te kom na Jesus wat u liefhet. Miskien het u u lewe lank miskien vir Christus gedien, maar op 'n halfhartige manier. Waarom wil u nie hierdie gebed saam met my bid en Jesus vra om in die lewe in te kom en dat u vol van die vuur van die Gees van God die Here weer sal dien nie? Miskien het u nog nooit vir Jesus Christus ontvang in die lewe nie. Miskien is u nie 'n kerkgaande mens nie. Miskien het u nog nooit die evangelie gehoor nie. Maar soos u op hierdie internet dalk al gehoor het, wil ek hier preek, gaan tog na my video's. As u dalk nie weet waar het is nie, gaan tog na www.joelhitchcock.com, joelhitchcock.com, www.joelhitchcock.com, en klik net op die TV-bediening en jy sal hierdie boodskappe kan kry en baie ander boodskappe wat vir u grootlik sal seën in Afrikaans en in Engels. Maar my vriende, my vriend, op hierdie oomblik wil ek 'n gebed met u bid, en dit is wat u moet doen. U moet hierdie gebed tog agter my aanbid. So wanneer ek sê, my dierbare hemelse Vader, sal ek daar 'n puntjie, 'n pause gee, sodat u agter my aan daardie woorde kan bid, en dan wil ek hê, u moet asseblief tog hierdie woorde ook sê, dierbare hemelse Vader, en dan sal ek na die volgende lyn toe gaan. En wat ek vir u wil vra is, wanneer u hierdie gebed bid, bid dit uit u hele hart uit, wees tog vol geloof, bedoel elke woord wat u sê, en vra vir Jesus om u Here en u Meester te word. So, as u gereed is, is ek gereed. So kom ons bid asseblief tog saam. Gee my net 'n oomblikie om net my eie gebedjie te bid, dan sal ek u vertel, goed, hier gaan ons, kom ons bid hierdie gebed van saligheid, die, ook genoem die sondaarsgebed, waar u versekering kry dat u hemel toe gaan en die geloofsekerheid ontvang. Kom ons bid eers saam, laat ek vir u bid. My Vader, op hierdie oomblik wil ek vra dat u my vriend se hart, se gees sal regmaak, dat hy of sy reg sal wees om Jesus Christus te ontvang as hy of sy se persoonlike saligmaker en verlosser. En Here, op hierdie oomblik wil ek bid dat die gees van die lewende God in hierdie kamer, in hierdie internetwêreld sal inkom, en dat my liewe vriend of vriendin die gees van die Here sal voel en waaragtig gered sal word deur die krag van die Heilige Gees, in die naam van Jesus. My vriend, ek wil vra, bid tog hierdie gebed agter my aan op hierdie oomblik. Sê agter my aan en bedoel elke woord, sê, my dierbare hemelse Vader, my dierbare hemelse Vader, ek kom vandag na u in die naam van Jesus. Ek kom vandag na u in die naam van Jesus. En ek erken dat ek 'n sondaar is. En ek erken dat ek 'n sondaar is. Ek is 'n sondaar. Ek is 'n sondaar. En ek vra u om vergifnis. En ek vra u om vergifnis. Dierbare liewe Here Jesus, dierbare Here Jesus, was my sonde weg in u dierbare kosbare bloed. Was my sonde weg in u dierbare kosbare bloed. Here, ek is so vol sonde. Here, ek is so vol sonde. Maar ek weet dat u 'n prys betaal het aan die kruis. Maar ek weet, u het 'n prys betaal aan die kruis. En Here, ek weet, u het op die derde dag weer opgestaan. En Here, ek weet, u het op die derde dag weer opgestaan. En daarom vra ek my God, was my sonde weg in die kosbare bloed. Daarom vra ek, o God, was my sonde weg in u dierbare bloed. Maak my rein en skoon en 'n nuwe skepsel. Maak my rein en skoon en 'n nuwe skepsel. Here, u woord sê, Here, u woord sê, dat as iemand in Christus is, as enig iemand in Christus is hy 'n nuwe skepsel. Is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verbygegaan, die ou dinge het verbygegaan, en kyk, alles het nuut geword, en kyk, alles het nuut geword. Here, ek gee my lewe aan u oor. Here, ek gee my lewe aan u oor, en ek vra u my God, en ek vra u my God, gee my daardie nuwe lewe. Gee my nou daardie nuwe lewe. U woord sê, kyk, ek staan by die deur en ek klop. U woord sê, kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, as iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek inkom en feesvier met hom en hy met my. Sal ek inkom en feesvier met hom en hy met my. Liewe Jesus, kom in my hart in hierdie oomblik. Liewe Jesus, kom in my hart in hierdie oomblik. En wees my Here en my Verlosser en my Saligmaker. En wees my Here en my Verlosser en my Saligmaker. Omdat ek weet my God kan nie lieg nie, omdat ek weet my God kan nie lieg nie, weet ek op hierdie oomblik dat die Here my ontvang. Weet ek op hierdie oomblik dat die Here my ontvang. Jesus sal nie enig iemand wegstoot wat na hom toe kom nie. Jesus sal nie enig iemand wegstoot wat na hom toe kom nie, maar u ontvang my nou, maar u ontvang my nou. Deur u bloed is ek skoon gewas, deur u bloed is ek skoon gewas. Ek is losgemaak van sonde, ek is losgemaak van sonde. U gee my 'n nuwe dag, u gee my 'n nuwe dag, u gee my 'n nuwe kans, u gee my 'n nuwe kans. As ek teruggevalle is, Here, kom ek nou terug na u toe. As ek 'n teruggevallene is, Here, kom ek terug na u toe op hierdie oomblik. En ek vra u vir die krag van u Gees, en ek vra u vir die krag van u Gees. Gebruik my, Here, maak my vurig vir u. Gebruik my, Here, maak my vurig vir u. Vul my met die vuur van die Heilige Gees. Vul my met die vuur van die Heilige Gees, en laat ek brandend wees vir u koninkryk, en laat ek brandend wees vir u koninkryk. Deur geloof ontvang ek hierdie wonderlike liefdesgawe van die ewige lewe. Deur geloof ontvang ek hierdie wonderlike liefdesgawe van die ewige lewe. In Jesus lieflike naam, in Jesus lieflike naam. Amen. Amen. My vriend, ek voel die Heilige Gees op hierdie oomblik, en ek glo u voel die Heilige Gees op hierdie oomblik, en ek glo die Heilige Gees kom in u in, en gee u 'n nuwe lewe. Op die volgende video gaan ek aangaan en preek oor die gees van 'n volëinder, maar dis 'n goeie punt hier. Ek wil u vra, moenie net die Here vandag aanvaar en dan verder wegwandel van hom nie. Onthou, as u sondig, bely u sonde en hy sal u vergewe, maar moenie 'n lewe van sonde lewe nie. Moenie in 'n gewoonte van sonde inkom nie. Bekeer jou van jou sonde en lewe vir Jesus Christus. Die Here seën u. My naam is Joel Hitchcock, pastoor Joel Hitchcock. Ek groet u uit California in die Verenigde State van Amerika af, en as u enigszins meer informasie het of vir my wil e-pos, stuur tog vir my e-pos na joel@joelhitchcock.com. Dis JOEL teen JOELHITCHCOCK.com, of gaan na my webblad, my webwerf www.joelhitchcock.com, dis www.joelhitchcock.com. Die Here seën u, my vriend, en ek sien uit om vir u te hoor. Gaan tog na die volgende video en wees geseënd.